skuil ek. Laat my nie teleurgesteld staan nie. Maak my vry, want U is getrou. Wees my 'n rots om na toe te vlug, 'n bergvesting om my te red. Ja, U is my rots en my bergvesting. In U hande gee ek my lewe oor. Want Here, troue God, U het my vrygemaak. Ek vertrou op U, Here. U is my God. My tye is in U hand. Amen. Vriende, ons begin vanoggend se erediens in die naam van die Here. Die rots na wie toe ons vlug. Ons bergvesting by wie ons skuil. Baie baie welkom by vanoggend se aanlyn erediens van Moederkerk. Ons is in die 5de Sondag van Pase en ek steek graag vir ons die Christuskers aan as 'n teken van God se teenwoordigheid. Ek wil dadelik die kinders nader roep om by die skerm te kom staan. Nader te skuif na die skerm. En dit is vir my altyd een van die hoogtepunte as die kinders op die mat kom sit en ek met julle kan praat. En nou vir oggend sit julle elkeen by julle eie huise en ek wens ek kon die antwoord kry op hierdie vraag. Ek wil vir julle vra, vir wie dink julle is hierdie bossie blomme vir oggend? En ek wonder of julle al vir oggend vir mama 'n stywe drukkie gegee het. Hierdie bossie blomme is vir oggend vir my ma, vir wie ek na baie jare nog steeds soos 'n kind voel en ek bly haar seun om vir haar te sê baie baie dankie ma vir alles wat jy in jou hele lewe vir my gedoen en beteken het vir jou sorg. Ek wil hê julle as kinders moet vandag hierdie dag gebruik om op verskillende maniere. Julle kan lekker kreatief wees vir mamma baie dankie te sê vir wat sy vir julle beteken. Miskien moet elkeen van julle somme nou vir julle ma's 'n lekker stywe druk gaan gee. Vriende, ek wil ons uitnooi om saam met my die teks van vanoggend te lees en dit kom uit 1 Petrus 2. Ons gaan saam lees van vers 2 tot vers 10. 1 Petrus 2 vers 2 tot 10. Soos pasgebore kindertjies smag na melk, moet julle smag na die geestelike melk sodat julle daardeur kan opgroei en saligheid verkry. Julle het immers ondervind dat die Here goed is. Kom na hom toe, die lewende steen wat deur die mense afgekeur is, maar deur God vir die ereplek uitverkies is. Laat julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis om 'n heilige priesterdom te wees en geestelike offers te bring wat deur Jesus Christus vir God welgevallig is. Daarom staan daar in die skrif, kyk, ek lê in Sion 'n hoekklip, uitverkies vir die ereplek. Wie in hom glo, word nooit teleurgesteld nie. Julle wat glo, deel in hierdie eer, maar vir die wat nie glo nie, geld die woorde, die klip wat deur die mense, deur die bouers afgekeur is, juis hy het die belangrikste klip in die gebou geword en 'n klip waaroor 'n mens struikel en 'n rots waarteen jou stamp. Hulle struikel omdat hulle nie aan die woord gehoorsaam is nie. En so het God dit ook vir julle bestem.
Jylle daarenteen is een uitverkore volk, een koninklijke priesterdom, een nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God. Die volk wat van die verlossingsdade moet verkondig, van hom wat jylle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Jylle was vroeger geen volk nie, maar nou is jylle die volk van God. Jylle het toe geen barmhartigheid ontvang nie, maar nou het God aan jylle barmhartigheid bewys. Vrienden, vir die afgelope 5 sondae kom ons tekstgedeelte uit die Revised Common Lectionary, wat deur gemeentes oor die hele wêreld saam gelees word. Daar is elke sondag 4 tekste, een psalm, een tekst uit een van die evangelies, en dan een ou of een nieuwe testament, of 2 nieuwe testament, 2 oud testament tekste. En van hierdie tekste het ons in die afgelope 4 sondag, 5 sondag gekies, om die 1 Petrus tekst saam te lees. Hierdie weekse psalm tekst kom uit psalm 31 uit. Dit wat ons vanoggend gebruik het as ons voetum. By u, Here, skuil ek, u is my rots en 'n bergvesting. Here, troue God, u het my vrygemaak. In u hande gee ek my lewe oor. Nou, hierdie woorde, hierdie laaste woorde, jy het my vrygemaak en ek gee my lewe in die hande oor, weet ons natuurlik is die woorde wat Jesus ook aan die kruis uitgeroep het, net voor hy gesterf het. Dit kom ook voor in ons Nuwe Testament tekst wat uit Handelinge 7 kom, Handelinge 7 vers 55 tot 60, waar Stefanus deur die vervolgers, die vroeë kerk, gestenig is, en voor hy sterf, roep hy ook hierdie woorde uit, in u hande gee ek my gees oor. Een tekst waarby ek vir 'n oomblik langer wil stilstaan, voordat ons by 1 Petrus kom, is die evangelie tekst, wat hierdie sondag uit Johannes 14 uitkom. Nou Johannes 14 is 'n baie somber prentjie. Jesus het so pas sy laaste maaltyd saam met sy disippels gevier, hy het hulle voete gewas, hy het daar aan die tafel sy verraaier aangekondig. Net hierna sê hy dat Petrus hom gaan verloon, en dan sê hy dat hy weggaan van hulle. Dit is 'n baie moeilike oomblik vir die disippels, veral as Jesus sê, waar ek heen gaan, kan julle my nie volg nie. Nodeloos om te sê, dat hierdie woorde die disippels tussen die oë tref, en hulle dadelik met onsekerheid en vrees vervul. Waarvan praat Jesus? Wat gaan van ons word? Los hy ons maar net so alleen? Wat van al ons planne? Hoekom voel die wêreld ewe skielik so onvas? Hoekom verander alles? Die respons van ons vraelys wat verlede week in die Eenies verskyn het na aanleiding van die artikel oor vrees en angs in hierdie tyd van inperking, het my laat besef dat ons met die disippels kan vereenselwig met hulle vrese en hulle onsekerheid. Op die vraag, wat is dit wat julle in hierdie tyd van inperking angstig maak, was die volgende response van mense uit ons gemeente baie insiggewend. Response soos, die werklikheid van die dood is deel van ons daaglikse gedagtes en die moontlikheid dat ons kinders alleen gaan agterbly. Iemand anders sê, om nie te weet wanneer ek weer my vriende gaan sien nie. Iemand anders vrees vir wat die effek van die virus op my het as 'n jong werkende persoon. Wat gaan ek oor 'n paar
maanden hee, gaan ek nog een werk hee. Die onzekerheid oor die invloed van die economie op ons land en die verband met misdaad. Die gevolgen van die pandemie in termen van armoede, werkloosheid en honger. Een student sê die onzekerheid oor wanneer ons kan teruggaan aan universiteit toe en of ons dit nog hierdie jaar sal kan doen. Ander student, die onbekende, om niet te weten wat voor en toe gaan gebeur nie. Die feit dat ik in mijn finale jaar is en nie hierdie laaste jaar die studentenlewe saam met my vrienden kan geniet nie. My akademie wat so baie van my vra en om dageliks by te bly en op het te wees. Waar is Jesus in al ons angst en pijn, ons verliese, ons vrees, die dood? En hoe zal ons hom vind as hy weg is na 'n plek waarin ons hom nie kan volg nie? Die angstige disciples se reaksie op hulle penari is om sekerheid te soek. Thomas vra vir 'n padkaart. Here, waarheen gaan u? Wys vir ons die pad daarin. Filippus vra vir 'n bewys. Hy sê, Here, Jesus, wys vir ons die Vader. Dit sal vir ons genoeg wees. Wat hulle wil hê, en ek dink as ons allemaal eerlijk moet onszelf moet wees, ons allemaal eindelijk na soek, is een type GPS godsdienst. 5 stappen naar die waarheid. Die 10 gebooie. Een mooi uitgewerkte 5-punt plan. Doen A, B en C en dan zal jij bij D uitkomen wat je bestemming is. En wat is Jesus' reaksie op? Jesus sê vir sy disciples, moet nie ontsteld wees nie. En ek is die weg en die waarheid en die lewe. As jylle my ken, sal jylle ook die Vader sien. Geen padkaart, geen meesterplan, geen PowerPoint aanbieding nie. Net Jesus homself. Net die gewone, soms complexe en verwarrende ding van een verhouding, van vertrouwen, van geduld, van broosheid, van rebellity. Daar was een tijd wat ik gedink het, ek het die christelijke pad onder die knie. Ek het zekerheid oor God, zekerheid oor Jesus, die Bijbel, oor geloof. En soos wat die jare aangestap het, het en allerhande realiteite oor my pad gekom het, het ek met skok besef dat om God te ken, is eindelijk om vir God te laat gaan. Om my netjies geformuleerde konsepte oor God amper soos 'n slangvel af te gooi, sodat dit kan plek maak vir 'n baie meer kwesbare, brose verstaan van God, wat my telkens nie wil verras, wat nie kan beheer of kontroleer nie. Die 13de eeuwse mystikus Meister Eckhart skryf iewers, "Let us pray to God that we may be free of God. Let us pray to God that we may be free of God." Vrienden, in die tyd wat ons bevind, is dit elke tyd om bevry te word van ons seker prentjies van God. Die God met wie ons so graag onderhandel. As ek A doen, sal hy B
laat gebeur. As ek my deel doen, sal hy vergewe. As ek goed is, dan sal hy my seën. Of die God wie se alomteenwoordigheid my veiligheid waarborg. Die God wat kinders bewaar van die dood, wat die virus elimineer, wat verkragter stop, wat die bom onskadelik stel, wie depressie oorwin, my angs beëindig, sorg dat terreur ophou, wat die dood uitstel. Die God wat alles behoorlik verduidelik as dinge skeefloop. Die God wie se perfekte wil alles beheer. Die God wat vir my 'n parkeerplek gee. Sorg vir my bankbalans. Goeie gesondheid. Wat my besluite kontroleer en wat die geskiedenis bepaal. Vriende, wat Jesus op die vooraand van sy dood vir sy disippels probeer leer, is een van sy mees kritiese lesings. Laat gaan jou idees oor God en stel jou oop vir die verrassende, dalk mystieke God wat jou persoonlik wil ontmoet waar jy is. Sonder 'n resep of voorskrif van gister se ervarings. Ek dink daai dag moes vir Petrus by hom vasgesteek het. Toe hy so graag wou weet, saam met sy disippels broers die padkaart wou hê, 'n bewys, wys vir ons die Vader en dit is genoeg. En Jesus antwoord, moet julle nie ontstel nie. Ek is die weg. Ek is die pad. Wanneer Petrus skryf aan sy volgelinge van Jesus in die noorde van die provinsie Klein-Asië, uitgeskuif uit die samelewing as gevolg van hulle andersheid, sukkel met identiteit op moedverloorse vlakte, wat nie regtig hoop het nie, kom Petrus op 'n baie slim manier na hulle toe. Hy kom na hulle met nie minder nie as 5 of 6 verwysings of aanhalings uit die Tora, uit die Ou Testament. 6 van die 9 verse wat ons saam gelees het uit 1 Petrus 2. Vers 3 kom uit Psalm 34 vers 9, kom ondervind en sien dat die Here goed is. Dit gaan goed met die mense wat by hom skuil. Vers 6 kom uit Jesaja 28 vers 16, ek gaan in Sion 'n klip neersit, 'n uitgesoekte klip, 'n hoekklip wat fondament aan fondament sal sluit. Wie op my vertrou, hoef nie te vlug nie. Vers 7 kom uit Psalm 118 vers 22, die klip wat deur die bouers afgekeur is, juis hy het die belangrikste klip geword. Vers 8 kom uit Jesaja 8 vers 14, 'n klip waarteen jy stamp, 'n rots waarteen jy struikel. En vers 9 kom uit Exodus 19 vers 5 en 6, as julle my gehoorsaam en julle aan my verbond hou, sal julle uit al die volke my eiendom wees, 'n koninkryk wat my as priesters dien, 'n gewyde nasie. Ook Psalm 78 en 105 verwys na vers 9, as hierdie Psalm sê, vertel van die magtige dade van God. En dan vers 10, Hosea 2 vers 22 en 23, ek sal my ontferm oor sonder ontferming en haar vrugbaar maak in die land. Ek sal vir nie my volk nie sê, jy is my volk, en hy sal sê, my God. Wat Petrus hier doen is, hy sluit aan by die verstaanskennis van sy hoorders van God. Die tekste wat hy aanhaal is deel van die Joodse tradisie, wat die hoorders natuurlik goed geken het. Die psalms was liedere, gebede wat gesing is en gebid is. Hulle het die Sionstaal goed geken.
en die tempel het gestaan in die kern van die kultische aanbidding. Die identiteit van die Joodse volk was hierin gekoppeld. Die tempel was gelijk aan Godse teenwoordigheid. Nou sê leesterse moedeloosheid, behalwe dat hulle soos tweederaanse burgers behandel is, het verder gestrek, want in 64 na Christus is die tempel in Jerusalem verwoes. Dit is heel waarschijnlijk door Nero self gedoen, die keizer, en het die christene hiervoor blameer. Wat Petrus op een baie subtiele manier kom doen, is om aan sy hoorders te sê, los julle prentjies van God, julle ou prentjies van God. Luister baie mooi. Hy sê nie los vir God nie, hy sê los julle ou idees oor God. Wat Petrus vir sy hoorders kom sê is, hê 'n beginner's mind, soos pasgebore babas. Wees oop vir iets niets, vir baie meer. Die tempel is verwoes, julle word behandel asof julle niks werd is nie. Julle laaste hoop was sekerlik nog die tempel in Jerusalem, maar hoor hier, vers 5. Laat julle as lewende stene opbou. Dit is immers wat Petrus na die opstanding van Jesus ontdek het. Jesus was toe die hoeksteen. En die pad wat hy kom wys, is nie na een gebou toe nie, maar na mense. En dis nie net meer die afstammelinge van Aaron wat priesters is nie. Nee, ons allemaal is priesters. Ons allemaal het toegang tot God. Ons allemaal bring offers. Ons allemaal offer ons levens op vir mekaar. Vrienden, miskien is dit wat Petrus in hierdie uitdagende onseker vir sommige van ons beangste tyd wil kom sê. Moet nie vasval in jou geëikte idees oor God nie. Jou ou prentjies oor hom nie. Maar hê iewers liewers 'n beginner's mind, soos pasgebore babas. Wanneer ons elke middag 12 uur die kerkklokke hoor lui, laat het jou nie hinker na die kerkbanke nie, maar jou eerder herinner aan 'n nuwe prentjie oor kerk wees. Dat ek en jy lewende stene is. Dat ek en jy priesters is wat brood uitdeel. Dat my teenwoordigheid by mense iets van Godse teenwoordigheid beliggaam. Miskien is dit wat Jesus daai dag vir oulaas vir sy disippels wou wys. Hulle het gedink is die einde van Godse inkarnasie in die vleesgeworde Christus. Toe is dit 'n uitnodiging. Kom terug in julle lywe. Die nuwe inkarnasie is ek en jy wat opdaag by mense. Wat liefhet en dalk nee, dalk sien mense vir God raak. Kom ons bid saam. Here, in die tyd van inperking ontdek ons dat ons U soms inperk met ons verskrale idees en prentjies wat ons oor U het. Kom maak ons vry en verras ons met U vars teenwoordigheid. Ons bely dat ons mekaar ook soms inperk met ons persepsies en stories wat ons koester. Bevry ons, Here. Bevry ons van onsself en laat ons met liefde opdaag by mekaar, sodat mense U nuut mag sien. Here Redder, groot en magtig, U oorskou ons lewenspad.
in die liefde en genade, het U ook ons hand kom vat. Heer, U leiding bring bevrijding, U het ook my hand kom vat. U het ook my hand kom vat. Lei my Heer na U bestemming, in U woord my opgedra. Laat my leef en werk met vreugde, want dit sal volharding vra. Heer, U leiding bring bevrijding. Al ons skuld het U gedra. Al ons skuld het U gedra. Amen. Ek wil julle nou uitnooi om julle dankoffers vir die Here te bring en in hierdie oomblik sommer net daar in die stilte dalk vir die Here dankie te sê vir iets wat jy die afgelope week ervaar het of beleef het. Op die skerm sal die SnapScan kode verskyn as ook ons bankbesonderhede. Druk gerus die posknoppie as jy die bankbesonderhede wil afskryf. Kom ons luister na die slotlied, soos wat Sorada lied 280 vir ons in klank verwoord.
Vrienden, ontvang die seën van die Here en kom ons gaan leef met sy vrede. Mag God, die bron van hoop, julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul. En mag hierdie hoop al hoe sterker word deur die krag van sy Heilige Gees. Amen.